Hier is een video door die als die zombies mij vangen. Die plan giet allemaal geaffecteerd. Mijn ouders. En mijn vrienden. Middag, dokter. Nee, maar ik het verstaan. Het zal niet nodig wees me nog geroep te nemen. Al wat ik nu die wereld oor heb, is mijn hond. Junertjie, so toe nie vanoggend wakker gekraai nie. Volgende keer gaan jy maar vir jou famous mami moet vra om jou by die skool af te laai. Hey! Nee man, sy is mos 'n vampire. Te bang vir die sonlig. Is veilig, die wereld daar buiten. Wat? Weet maar van die wereld daar buiten. Wanneer los ons ma actually by die deur uit? 2 jaar. Dis okay om gelukkig te wees, om aan te beweeg. Soms moet jy net toelaat dat natuur sy gang gaan. Dan kan enigiets in die lewe goed uitraai, sê ek jou. En jy sou ooit weer gaan wegkom nie. Hoi! Jou hond het vir Klarabel doodgebyt. Wie? My hoender. Van wanneer af slaan jy ander mense? Is die seun miskien hier? Ek is 3 kus. Hoene. Het is nou nie alsof ek kies om soos powder te lyk nie. Ek gaan 'n fliek maak. 'N zombie fliek. Wil jy daarin wees? Ek hou nie van zombies nie. Zombies is awesome! My ma sê jou ma was die beste actrice in die land. Jy is 10-10 in the natural. Middag, Hoener. Daar is nie 'n manier nie. Maar ek voel nie siek nie. Maar jy is siek. 3, 2, 1, 8. Ek klaar hierdie met my sequel. In die tweede fliek is sy lewe normaal. Hy is ouer, hotter en hy is happy. Soms gee die lewe mens vlot eiers. Maar weet jy wat doen jy dan? Jy eet dit. Dit is 'n delikatesse in sekere kulture. Stroospa. Ek lees in huisgenoot laas week.